Hallo, ek is Kobus van der Merwe. Ek werk nou al so, net so bietjie meer as 20 jaar, net met pare en met verhoudings. Ek self getroud met Anita, ons het so klein rukkie terug, het ons 24-jarige huweliksherdenking gevier. En ons self gebruik ook hierdie gereedskap gereeld en hierdie informatie. Om die waarheid te sê, as ons nie self hierdie werkswinkel gedoen het en hierdie informatie gehad het nie, weet ek nie, ek denk jy so regtig mekaar verloor het of geskei het nie, maar ek sou so 'n ou bevoeterde, ou rigiede man gewees het en sy sou waarskynlik so of baie kwaai of verskrikte ou vroutjie gewees het. Maar dit is baie lekker om saam met 'n vrou te kan leef wat lewendig is, wat ons naby is, waar ons maats is. Nou, ek bied werkswinkels aan. Dis imago werkswinkels, dit word genoem Getting the Love You Want Couples Workshop, of as mens dit nou wil vertaal, kry die liefde wat jy graag wil hê. Nou ja, precies dit, kry die liefde wat jy graag wil hê. Ek bied sulke werkswinkels vir pare aan, gebaseer op die imago verhoudingsteorie, 'n lieflike teorie wat 'n baie vars, 'n nuwe verstaan gee van verhouding. Wat vars is daaraan is om nie heeltyd te kyk wie is nou alweer skuldig of wat is nou alweer verkeerd nie, maar om liewerster nieuwsgierig bewus te kyk van wat moet verander. Nie oor hoe een die fout is of die ander die fout is nie, maar die realiteit is, julle skep saam julle nagmerrie. Die ander deel van hierdie realiteit, die ander kant van die swaard is, as julle die droom wil skep, moet julle hom ook saam skep. Ek het 'n 3-dag werkswinkels, waar ek 'n Vrydag, Saterdag en 'n Sondag saam met julle sit in hierdie werkswinkel met 'n lieflike teorie, lewendige teorie, jy gaan sien, dit gaan jou prikkel, met lewendige demonstrasies, met gereedskap, wat julle op die werkswinkel oefen, en ek oefen dit saam met julle, ek wys dit vir julle hoe werk dit, julle gaan in die tuine, en julle gaan oefen dit, dit is 'n lieflike werkswinkel, om koneksie te leer, die kuns van kontak te leer, die kuns van liefde te leer, beide om dit te gee, maar wat mens vergeet is, jy moet ook die kuns leer om dit te ontvang. Ek leer vir julle beide hoe om dit te gaan doen. En dan ook as daar pyn is om te verstaan, pyn en konflik is om te gaan verstaan waar kom dit vandaan. Wat is die diepste oorsaak hiervan? Nie net om met die simptoom van die konflik te werk nie, maar om met die oorsaak van die konflik te gaan werk, dit opgelos te kry. En dat julle per gereedskap toegerus daar kan verbykom. Dit uitkomst van hierdie werkswinkel is twee mense wat weer kan commit, wat weer nuwe energie en liefde in hulle spasie voel, wat mekaar herontdek, wat nuwe passie vir mekaar voel, en wat 'n nuwe verstaan het van jouself, van jou maat, van die huwelik, van die liefde, en mense gaan daar weg. Mense gaan amper weer verlief daar weg, maar jy gaan diep bewus toegerus met gereedskap, met geoefende gereedskap gaan jy huis toe. Natuurlik, huwelike verander nie in 2 of 3 dae nie, dis hoekom mens trou, dis hoekom jy sê, ek wil vir altyd en altyd saam met jou wees. Dit is 'n lang termijn proces om regtig waar te verander, om van stil na praat te verander, om van onsigbaar na sigbaar te genees. En so al die werk word nie voltooi op die werkswinkel, maar ek wys vir julle hoe om die werk te doen, hoe om lewenslang saam met mekaar hierdie avontuur van die huwelik te gaan reis. Hierdie is een van die beste beleggings vir jou huwelik. Elders op hierdie bladsy is daar 'n besprekings knoppie, of jy kan Elmarie skakel, sy is baie kundig en sal jou en baie vriendelik, sy sal jou help om al die inligting te kry en te kan bespreek. Dit word alles aangebied by Dex Country House, 'n pragtige plek op die walle van die Kliprivier en met pragtige natuur. Vars informatie, praktiese gereedskap, baie veiligheid, baie mooi kontak, en julle twee is dit 'n uitstekende belegging vir jou huwelik. Sien julle daar.